you help us organizing this demonstration. We from Knoll, actually I'm one of the owners of the company, and I'm here together with my colleague Eric. Eric is responsible for the after sales, and he's also doing the commissioning of machines. In our machine program we have three. We sell Multibaler 820, Multibaler 1220 and Multibaler XL. All machines are working here in South Africa, so 820, 1220 and XL, and the difference is actually the size of the machine and the size of the bale. This is our latest model, the Multibaler XL. That is actually a complete different machine when you compare it with 820 and 1220, because basically the work principle and also the wise 820 and 1220 is more or less the same, but Eric will tell you something more about that machine. Maybe you are wondering why there is a sticker with the name Agronic on that machine and Knoll on the XL. I can tell you something about it. We have a cooperation with the company Agronic from Finland. So part of the machine is being produced in Finland, construction wise, and we do the final production in Holland in our factory. We have this cooperation for already 25 years. Agronic is a production company mainly specialized on wrapping machines. Next to the wrapping machines, they do also slurry tankers for the local market. But that's the reason why on that machine you see the sticker from Agronic, because in 2021 we decided to use our own name on the machines because it was a bit confusing, because we are actually responsible for the selling of the machines also all over the world. So people were asking and wondering, hey, why I buy a machine from Knoll and there is a sticker from Agronic on the machine? So that's why actually we decided to just change the machine name to make it more logical, and now we can also publish the machine on our own websites with our own name, so that's the reason why. So basically the machines are the same, but the new 820 and the new 1220 will have the name from Knoll on the machine. So I think I start giving you some more information about this XL. This is the machine that has been bought by Johan Pistorius. We have commissioned this machine in the last few days. This is actually, I think a very special combination, and also a unique combination, because this machine is a single man operation, so there is a chopper with a PTO on it and the machine actually directly in the back, so one driver can do chopping, baling and everything. That is also why we are quite unique with our machines, because there are more manufacturers of silage balers, but our machines can actually both work stationary or mobile. And especially this Multibaler XL actually is suitable to be used also in combination with a 6-row chopper, for example. This machine has roughly a capacity of, let's say, 50 to 60 tons in optimal conditions. So that means, depending on your crop, that you will do approximately 50 to 60 bales an hour. What I mentioned, depending on your crop, because I think the field we are in now, this maize is actually quite wet. We can also see when you look to the shape of the bales, because I think we can do much better. So for that reason we also apply now an extra layer of film to try to make the bales as good as possible. Okay, let me tell you something about the machine. I don't know if I can walk away from the speaker or, yeah? Come. Not yet. Basically, this machine is construction-wise the same like we have on 820 and 1220. So that means that we have a hopper in front. Our 820 has a hopper of 2.5 cubic. Our 1220 has a hopper of 4 cubic, and this machine has a hopper of 8 cubic. Actually, we can use this hopper to fill up when the machine, for example, is binding the film on top. So infeeding actually stops, so you always have a buffer, and that's your hopper in front. So the hopper has a horizontal conveyor that moves the material actually to the infeeder, and the infeeder on this machine is over here, because this machine is being fed in from the top. We have a bale chamber on this machine, so it has an opening on top. That is also why actually the film goes in from the top. This is a baler with 17 chamber rollers, and in combination with 2 belts. So we have one belt in the front and one belt at the back of the chamber, because
we are mainly processing chopped products, so that's why we really need a belt, and it's not possible to only do it with rollers. We have a bit of different system on the 1220 and 820, but I think Eric explained to you. This, what I mentioned, this bale chamber is also equipped with a binding system on top. So actually we mainly use film binding because that's a very nice product to bind the bale with. You can also do it with net when you would like to, but I would recommend to do it with binding film. The machine fully works automatically on 1000 RPM. So actually the operator only has to start the machine. So there is a 10-inch computer inside the cab, which actually shows visually what happens to the machine. So when the bale gets full, you can see, and when the bale transferred to the wrapper, you can see everything. And when there is a problem, also the machine automatically stops and gives you a signal. On top of the machine, you can see a small beacon. Actually, when the beacon is green, it means it is in-feeding the product. And as soon as it starts red, the film binding starts. So it means in-feeding is stopping because the bale inside is ready. So binding starts, and as soon as that has been done, the chamber from the wrapper actually is already at loading position. So the doors opens, and the bale gets onto the table and is being transported to the wrapping position. Then the door closes again, and the machine automatically starts in feeding again. Wrapping starts, and as soon as wrapping is ready, you can decide to unload it manually or automatically, and the bale drops off. A few more important things probably to say about this XL. This machine is online connected, so there is a remote system on the machine, so that means that we can actually also follow the operation from the machine from Holland or wherever you are. So we can also, when there is a problem, we can see what's going on. Is it, for example, a sensor or is it a setting? We are also able to change the setting from on remote. And also, when there is a bad signal, for example, the user can set up a hotspot to give us connection to the machine. I think, Johan, we can start the machine. So we show you the operation stationary here, and then as soon as that bale has finished, he will turn and we start driving into the field.
wij nu even wat over de 1220 bellen, dus we meteen aanpakken. Dus dan komen wij dan terug, zeg dat maar. Ja? Zet jij eens even bezig houden, natuurlijk? Okay, everybody, I'd like to tell you something about smaller models of our multibalers. Gerald and Johan are going to make a small adjustment on the XL machine right now and coming back for chopping. The difference between the XL and the 820 and 1220 model is that in the 820 and 1220 models, the baler chamber is made with 2 drive chains and tight bars. That forms the bale, and it's a variable chamber. So the 820 can make a bale from 85 centimeter wide chamber width, from 85 centimeter to 90 centimeter diameter. And this 1220 can make the bale from 95 centimeter chamber width up till 115 till 1 meter 20 diameter. The infeeding is actually same wise as the XL baler. You have an infeeder bunker with a return system. There's a conveyor belt in between the infeeder bunker and the actual chamber. And as soon as the potentiometer tells you that the chamber is full, the infeeder will stop, and the net or the film, this machine can do both actually also, then the infeeder will stop and the net binding or film binding will start and will wrap the bale. And as soon as that is ready, it goes to the wrapping table and it will be released. This machine has also his own hydraulic system, so actually you need only PTO and 12 volt power to operate this machine. And I think we need to have a look how it goes. So Emje? Maybe Frans can start it. Yeah, Frans. Let's make a bale. And make a bale, and then we can chop afterwards as well, and making bale during chopping. Yeah, we're just going to wait for that machine to get here because we want both of them to... Okay. And now we make a stationary bale for this one then. Jarek, while you wait, can I ask you a few questions? Okay, so what's, if for the guys that are on the main difference between the two at the moment, why would I choose to go that route with the XR route? Bale size wise, Yeah. because the 820 and the 1220 are really smaller than the XL, of course. So you have in the 820 about 300-400 kilogram bale, and the 1220 goes up to 800. And the XL can go up to 1200 kilogram, depending on the material there, of course. Okay. And the maintenance, there could be a charge of maintenance because the drive chain in the chamber needs a little bit more maintenance than the drive belts in the XL machine. And we need a bigger machine on that side. What is the machine power that you need on that, horsepower that you need on that? That should be stationary. It can run about 100 horsepower, Yes. 120, and in the field we need a bit more, of course, because you need to tow the machine as well. Okay, 100%. And on that side? And the 1220 you can do with stationary with around 80 horsepower, and also about 120 in the field. And the 1220 just a bit more. Okay. Quick last question might be difficult to ask at the moment or to answer. Looking at how many tons can I do in a day normally on a... Well, the 820 and actually the 1220 do actually about around 40 bales an hour. 40 miles an hour. Well, that's Yes. quite impressive. Yes. If everything is optimized, it will do about 40 bales an hour, and you can easily... Okay, the wrapping paper that you guys are using, do you have a preferred supplier that you believe will provide you a better plastic, or is it everything goes? No, not everything goes. No. You really need a high quality binding film and a high quality wrapping film. Especially if the sun degree is going to 40 degrees sometimes. Yes, that's true. It's very different than with us in the Netherlands
are in the colder countries in Europe. So it needs to be UV treated. Yes. And they should, I think Emje said he's got bales of 7 years old on the farm, so Yes. they could last you for quite a long time. That's correct. That's correct. Well, that worked actually perfectly, but as you can see, the quality of the corn is actually too wet, and that's why the shape of the bale is not 100% The cylindrical. moisture should be around 65. Yes, that would be Around better. 65. That would be much better. Yes. At this moment, I think it's around 80. Yes. It should be around about there. Yes. But you should bale around 60. Yeah, 35 dry matter normally. Normal, quite well. Yes. And then the bale weight, presuming that side, you said 800. The XL can go from 800 up to 1200, Okay. and the 1220 you see here will do around 500 till 800, and the smaller version, the 820, will start up from 200 up to 400. Yes. Anyway, thank you very much. We'll talk to you again a little later. Let's see if that machine is on his way. You're welcome. Thank you. We'll just grab that mic, otherwise Yes. we have to listen to everything you have to say for the rest of the day. Thank you very much. Thanks. Billy, kan ek jou gou gryp terwyl ons nou wag dat ons maar 'n bietjie met interessante en slim mense hier praat. Jy kan nie vir my sê slim nie. Okay, maar ons kan try hoor. Okay, Billy, ons is live, dat ek net waarsku. Jy is in die inokulante gedeelte hier partytjie. Sê my gou 'n bietjie wie as jy, waar kom jy vandaan? Wat doen julle? Ek wil hier sê ons is van Witwildt. Ons verteenwoordig Christian Hansen se die hele mikroorganisme reeks van die probiotika af reg deur tot die inokulante. Ons het op die stadium 3 tipes inokulante op die mark. 'n Vlaggenskap wat ons Silosolf FC noem, wat 'n unieke strain in het wat jou suurstofvreter is. En dan het ons 'n probleemsolver, ons MC, Silosolf MC. Wat hy doen is hy fight jou Clostridias en hoë proteïen, hoë voggewasse wat jy mee spook. Hy breek die pH barrier van hom en hy inokuleer hom sodat ons baie vinnig 'n goeie kwaliteit kouvoer kan kry. Dan sit ons met 'n silo buis wat maar die run of the mill is, soos hy sê, buis dis vir die ouens wat nie regtig na aerobiese stabiliteit probleme mee het nie. Hulle maak oop voer uit. So maar hy is ook ons goedkoopste een. Ek enige boer wil altyd spaar waar hy kan, behalwe op 'n bakkie. Maar die meeste tyd wil ons spaar waar ons kan. As ons kyk na kuilvoer op die ou tradisionele manier waar jy hom dieper gate begrawe het. En diepes ek neem aan jy gaan daai situasie meer inokulante moet gebruik as in hierdie situasie waar die balers moontlik omdat hy gaan help is dat dit dalk beter terughou en beter werk saam in die fermentasieproses. Ja, wat jy kyk, suurstof en suiker is die twee groot voedingsbronne vir spoilage organismes. Goed wat vir jou kompos laat maak. So jy moet een van die twee uithaal. Nou ons wil nie suiker uithaal nie, maar dit is ons kos vir ons diere. So ons moet suurstof uithaal. So hoe beter jou kompaksie is en hoe beter ligtig jou wrapping is of jou covering is, hoe beter kwaliteit kouvoer gaan jy maak. So hierdie tegnologie is definitief daar om dit aan te help. Jy kan sonder inokulant wegkom. As daar gaatjie inkom, gaan die suurstof Ek sê inkom. dis veiliger om te hê, maar jy kan minder gebruik. So jy hoef nie dieselfde volume te gebruik as jy altyd doen. Wel, weet ek wil nou nie die manne oor die goed vervaardig se dousies verander nie. Maar Ek sal dit vir die boere ja, jy kan nie net dousies verander nie. Maar ja, die groot voordeel van byvoorbeeld die produk met FC is, sodra daar die suurstof in jou gat kom, word daai organisme wakker en hy begin weer suurstof eet. Ja. So waar jy byvoorbeeld so groot kol in hierdie bal sou gehad het, kan jou kol dalk so klein word. Want ons weet nie waar kry jy gaatjie. Ons is wel 'n Minieland is vol potensiaal vir gehad. so dis maar die lank en die kort. Jy koop vir jou versekeringspolis, want onthou, die kwaliteit kouvoer wat jy voer gaan op die einde van die dag in die bees wys of in die skaap wys. Dit help nie jy maak 'n kouvoer wat perfek lyk, maar die dier wil hom nie eet nie. Ons kyk waar Johannes nog besig agter om te stel. Jy kom nou 'n lang pad in die bedryf met voeding en so aan.
As jy kyk na jou probiotics en kwikies vandag, ek dink nie ons besef die temperature waarin ons moet boer. 'n Bee is hy nie eintlik van 'n ding bo 25 grade nie. Dalk jou inheemse rasse kan ook 'n bietjie meer vat. Op die einde van die dag is dit begin hulle aan stres van na sekere temperatuur. Hoe werk jou probiotics in hierdie geslag? As jy kyk maak dat jou dier die stres kan hanteer, nie as dat daai organisme op die einde van die dag nie dat hy nie gaan skade ly binne in sy, hoe sal mens sê, in sy biologie binnekant. Ja, jy sien, 'n probiotika help om jou hele spysverteringskanaal gesond te hou. En ek weet nie, julle het al gehoor van die gut-brain axis. Ja. Hoe gemakliker die ou se ingewande is en hoe lekker dit werk, hoe minder pyn hy op sy pens het, hoe lekkerder voel hy. En jy goed voel hormone wat ook afgeskei word. So ons probeer met die probiotika kant twee dinge doen. Een, ons wil die patogene kan uitklop en ons wil hom uitkompeteer in die spysverteringskanaal sodat jy nie 'n leaky gut kry nie, sodat jy nie E. coli moeilikheid kry, salmonella of clostridias nie. Aan die ander kant wil ons ook hê die organisme vir ons iets beteken aan die produksiekant. Ja, 'n gesonder dier produseer baie beter as 'n siek. Maar ons het iets ekstra bygesit wat help met byvoorbeeld veselvertering, help met styselvertering, help met proteïnvertering. So 'n dier word eintlik baie meer optimaal, gebruik sy ingewande meer optimaal om die voer optimaal te benut. En ek dink dis die langtermyn voordeel van 'n probiotika. Sê hulle 1 gram probiotika vir 1 dier vir elke dag van die jaar is baie meer voordelig as wat jy probeer om gesond dokters het klaskade gehad. Ja, ek dink ook die ander ding wat mense dink is, hulle sê altyd ek dink as vrugbaar as hulle aangepas het, daai probiotika help hulle om deur moeilike tye te kom, help hulle om aan te pas. As jy dit nie doen nie, skiep sy dalk nie haar skuld nie. Op die einde van die dag slag jy goeders wat op die plaas kon gebly het en jou fabriek produseer nie as gevolg van jou besluite. Korrek, ja. Ek dink nie probiotika is 'n silver bullet wat alle goed gaan regmaak. Jy moet alles reg doen. Jy moet dis maar een van die goed in die lyn om alles reg te doen. Maar dis hoekom ek sê ons sien geweldige goeie resultate op die ouens wat hulle ligte kalf background op 'n probiotika. Daai kalf kom baie gesonder in die voerkuil in. En daarvoor produseer hy op die einde van die dag beter. So ek dink ons moet altyd help met ons wil 'n pleister plak. Ons moet die ding reg doen van die begin af. En ek dink dis daar waar 'n verskil inkom op die probiotika kant. Willie, dankie dat ons 'n bietjie besig gehou het terwyl ons wag. Ek gaan daai mikrofoon by jou steel, anders moet ek luister op jou skinder. Kom ons gaan kyk wat maat doen Johan. As ek almal by die huis, ons is hier by Val. Jy weet nie, dit is nie hier by waar ons gewoonlik die Val boeredag hou, net hier agter. En ons kyk na die Knoll Multibalers, saam met Klaas van Trekland is ook hierso. En in die stroop, in die kerwer hierso, Johan Pastorius van On Top Draadmasters. En is ook sy plaas en sy milies wat so mooi pronk hier langs die kant.
daar bij hoor is die kleiner weergawe, dis die multibaler 1220. En hy word kan bale maak so van 300 af op. En aan die kant, soos ek sê, kan jy na bale kyk van 800.000, 200. So het is om hierdie ouetjie so te dryf, die trekker nodig van omtrent 120 kilowatt om seker te maak dat hy deurtrek. Die milies is ongelukkig 'n klein bietjie nat. Jy vraag jou milies, hier is die kerk hier tussen omtrent 65% vocht. Hierdie milies staan op so 83 tot 87, so bietjie nat. Jy kan ook sien die bale word verdabbel vir daai rede en om die vocht in te hou. Seker te maak dat hy nie skeer en breek nie en hulle is ook aansienlik zwaarder, maar selfs in die bale wat aansienlik zwaarder is, amper 200 kilogram meer as wat hy moet wees, gaan hy nog steeds baie goed aan. Dis ook waarom jy sal sien die bale nie 100% rond is, skies nog rond is nie, as ook die vocht wat binne in die milies nog is. Is lewendig. Ek gaan nie kameras heeltyd behind nie. Ek het net so styf vir die kameras as ekkie. Ja, nee, is al 'n rukkie besig met hierdie oudjies. Hoeveel gegee wat as mens kyk maak hierdie sin binne in 'n beesboer se bedryf. Dienes is definitief nie die goedkoopste manier van touformaat nie. Lights. Your wrapping film rollers are almost finished. Can I pull out? Yeah, can I put out? Keep it on. Jy sê dis nie die goedkoopste nie. Ja, dit is definitief nie die goedkoopste metode van touformaat nie, maar ek dink die mees effektiefste metode. Is ook nie totaal en al uitgeprys as jy nou regtig som gemaak vir die gehalte wat jy kry, die vermorsing wat jy
totaal elimineer. Ja. En op die einde van die dag die produk wat jy vir jou diere kan gee. Jy sit met 'n produk wat 100% vars is elke keer wat jy 'n baal ooppak. Die produk is nou 'n kommoditeit wat verhandelbaar is en ook vervoerbaar is. So dit maak jou logistiek op die plaas baie makliker. En hoe ek op dit gekom het, ons het altyd droë rifoer gemaak, bemes, moeite gedoen, kry by reën en al jou moeite was verniet en jy het jou geld gemors, maar daai droë rifoer wat se gehalte tot niet is. Ons het op hierdie metode afgekom. Ons het dit begin implementeer op roodsgras eerste. Ons doen haver ook en dan op die mielies. En ek moet vir jou sê, dit is absoluut fantastiese kos. Ons gebruik dit hoofsaaklik in ons voerkraal en dan ook dit wat oortollig is, verkoop ons kommersieel in die mark. Maar is ook 'n van die dinge wat jy kan dink aan in daai maarjare wat ons dalk 'n bietjie droogheid het. Emje het vir my gesê hy het van bale wat al 7 jaar by hom staan. Dis min dat mens kuilvoer so lank kan hou. In meeste situasies as jy kuilvoer vir 7 jaar gaan hou, gaan jy groot hoeveelheid vermorsing hê. Ekskuus. Ja, sit jy raak gefokus. Sorry. Nee, ek sê as jy dit nee. Nee, dit is live, maar dit is alright. Ja, sorry. Nee, ons gesels maar net. Nee, ek sê die demo op ons. nee, ek sê as julle kan hierdie bale vir tot 7 jaar hou, wat op 'n van die dae beteken dat jy kan amper vir die maarjare begin beplan. Want daar's maar as jy dit in 'n put sit en die ou metode is, en jy hou vir 7 jaar, gaan jy 'n redelike groot hoeveelheid vermorsing hê. Hierso gaan jy dalk hier en daar waar iets 'n gat gekry het, bietjie skade hê, maar dit gaan baie minder wees. Ja, kyk uit die hart van die sak en jy vir jou voerspens opbou. Die plastiek is IW bestand. Hoeveel jare hulle regtig gaan nou, ons het dit nou nog nooit regtig almal beproef om te sê ons hou dit 7 jaar of 8 jaar of 10 jaar nie. Maar ek glo as jy dit ordentlik stoor waar dit op 'n gelyk oppervlak is, waar daar nie gras is wat is nie, bale ingroei nie, die haal slaan dit nie, of jy dalk net 'n los net of 'n ding oortrek om teen die elemente van die natuur te beskerm, so jy baie jare kan bære. Wat ek al wel gevind het, indien jy wel 'n gaatjie op die kant kry, die produk seël homself af. Jy kry 'n klein kolletjie wat miskien op daai oop gedeelte verrot, seël af en dan die res van die bale is nog 100% reg. Dis net wanneer jy 'n gat in die bokant kry en dit reën binne, fisies binne in die sak en die sak is nou basies 'n watersak en hy word vol vog, dan gaan hy verrot. Dan komposteer hy en hy verrot. Ja, dit kan nie anders nie. Maar hier is jy nog in die wêrelde wat mens nie, as jy 'n beesboer is, nie amper sonder so 'n tipe morokke gaan nie, want jy het so 6 maande, 7 maande van die jaar is daar net nie veld, kos in die veld nie. Jy het 'n byvoeding nodig, jy het 'n bietjie kuilvoer nodig om jou beeste deur te trek. Ja, kyk, tradisioneel was kuilvoer mieliekuilvoer. Dit was, as jy praat van kuilvoer, is vir my die interessantste ding. Almal korreleer 99% kuilvoer met mieliekuilvoer. Wat fantasties is, ons het Regstreeks en haver begin kuil en die hoofmotief agter dit is van Middelmaart af in die Hoofveld se veld verskriklik agteruit gegaan. Daar's wel dele waar die ouens dwars deur die winter op gras gaan. Die voedingswaarde is nie baie hoog nie, maar jy moet met addisionele lekke die diere deurvat. Wat ons toe gevind het is, daar's 2 maande daai tyd van Middelmaart tot Middelmei voor ons lande toe gaan. Het ons hoofsaaklik nie regtig spaarveld kos oor om die diere op te deur te vat nie, en dan wel weer ook wanneer jy van die landerye af beweeg, hierso van middel September tot so middel November. Ek meen dit reën nie gras nie. So daar's ook 'n tyd gewoonlik wat jou veld bitter kort is. Jy kry hier en daar 'n bietjie reën en die diere hardloop agter die groenigheid aan, wil nie regtig meer 'n droë oulandsgrasbal vreet nie. So 'n droë oulandsgrasbal lê in 'n miet binne 'n jaar, 18 maande begin hulle pap word. Almal het al gesien hoe lyk rondebal middens. Daar's redelik baie vermorsing en redelik baie verrotting. So dit is toe waar ons die idee gekry het, nie die idee bestaan, maar waar ons toe oorgeskakel het om dan nou wel groen rifoer te maak, wat jy dan nou kuil, wat fermenteer, wat 'n hoër voedingswaarde het, hy behou al sy voedingswaarde en die verteerbaarheid is baie hoër, en die smaaklikheid is absoluut belangrik, want waar jy droë oulandsgrasbal het, sit die diere wil nie vreet, middel September tot middel November nie. As jy 'n roods of 'n haverbal uitsit, die diere kom aangehardloop ten spyte van die groen gras in die veld. So dis uit en uit die moeite werd. En dis uit en uit die moeite werd en dis uit en uit as gevolg, ou sê dis duur, maar as gevolg van die feit dat ou soveel meer uit die produk uit kry, wil ek amper vir jou sê op 'n of die dag dink ek
gaan redelik gelyk breek teenoor droë hooi en om kuilvoer te maak. Ja, as jy daai kos moes gaan bestel het by 'n koöperasie, sou dit jou baie duurder uitgewerk het. Ek lekker ding van grasvoer is, jy is 'n ou wat on top draadmaas wat jou beeste aan aanhou moet verkoop. Jy wil nie daai goeders groot maak op mielies nie. En wil jy moet kan aanpas, kuilvoer, gras behaal op 'n of ander dag en maak dit vir jou makliker om die diere ook dan net weer seker te maak dat hulle riemens bly krap, dinge bly werk en die bly deurtrek. Ja, absoluut. Tinus, die gras kuilvoer is uit en uit om my beesboerdery aan te vul met, kan ek sê, om jou voervloeibeplanning deur die jaar te doen. Areas verskil, as jy 'n Vryburg boer het, die soetveld, jy kan winterveld is net so goed amper soos jou somerveld. In die hoofveld is dit glad nie die situasie. So ons moes aanpas, ons moes ons voerspens en ons voervloei anders begin beplan en ek is nie eendag spyt by die resultaat wat ons ondervind. En die mieliekuilvoer word hoofsaaklik vir my voerkraal gebruik. Ek sit glad nie mieliekuilvoer uit vir diere op die veld nie. Ek voel dit is absoluut 'n mors, is nie nodig nie. En as ek met beeste moet boer wat op mieliekuilvoer moet deur die winter kom, dan boer ek in die verkeerde ras. So ek het nie nodig om dit te doen nie. Die draadmasters is gehard, hulle is absoluut aangepas op die veld. En so ja, mieliekuilvoer gaan voerkraal toe en dan die gras rietvoer is basies net 'n vervanging vir droë oulandsgras. Okay, so vandag kom ons terug by die masjien. Knoll Multibalers, by die algemeen is as 'n produk. Emje het nou bring hom nou in. Moes jy al aparte bestel en goeders kry en bymekaar maak. En nou eers kans gee dat jy vir daai masjien werk. Net gaan hier vir mense wys hoe lyk dit agter. Ja, en hoeveel kan jy so per uur maal? Ek moet sê, vrou kan multitask, ek kan nie so goed multitask nie, ek jaag my so los op die acht. Jy moet al jou vrou. Ek gaan jy nou uitlos, dan kan jy wat fokus. Ja, die laaste vraag net is, concentreer nou. Ja, ek sê net, hoeveel ton per uur kan jy opdrent met die ouetjie doen by jou? Man, die masjien is basis gebou om 50 ton 'n uur te doen. Ons het nou getoets as uit die hart van die saak van die tyd om as 'n rolplastiek klaar kom om vanaf die rolplastiek te vervang. Maar ons doen gemiddeld so 1 minuut 6 sekondes 'n bal. So as jy dit gaan uitwerk kom jy so 52 bale 'n uur en afhangende van jou voginhoud en wat se produk jy kuil, is die bale tussen 900 kg en 1.1 ton. So om dit eenvoudig gesom te maak, 'n bal werk jy in 'n geel van 'n ton 'n bal en jy doen so tussen 48 en 52 bale 'n uur. So jy kyk na 50 ton 'n uur. Uit die aard van die saak, soos enige som is alles goed doen. As dinge verkeerd loop, dan gaan jy nie daarby uit kom nie. En as jy onproduktief is en jou mense voete sleep, kan jy ook nie daarby uit. Okay, multibalers, ons kom by Knoll Multibalers in terme van diens en parte en so aan. Dit is nie iets waarmee jy al gesukkel het of probleme gehad en weer vandag is dit. Dis baie hartseer as jy moet stil staan vir 'n week as jy eintlik voorstel is om bale te maak. Ek is baie tevrede. Emje Ferreira is die agent in Suid-Afrika. Ou wat ook oorspronklik maar homself 'n baler ingevoer het en later het hy 'n besigheid geraak by Bronkhorstspruit. Ons kry baie ondersteuning van Nederland af, van Knoll self af, van Witwildt hulle af. Emje hou redelik parte byderhand en ek moet sê wat lekker is van die masjien. Ek wil amper sê is meer 'n draad en tang tipe masjien. Meeste van sy parte kan jy lokaal op van die rak af kry as jy nou regtig in 'n krisis opeindig. So dis nie noodwendig altyd dat jy net afhanklik is van invoer nie. So dit was ook vir my baie voordelig. So jy hoef nie goeders op die laaste kant in te vlieg en om voort te gaan met jou besigheid nie. Jy bel en jy sê wat as 'n part gebruik jy, dan gaan jy vorentoe. Ja, die kritieke parte hou hy redelik in voorraad en dan ook as jy jou masjien invoer vir hulle jy kry jy so halwe DIY pakkie wat redelik van die kritieke artikels is. So ek moet eerlik sê, ek het nog nooit gestaan as gevolg van swak diens of die feit dat ek nie parte gekry het.
Herman, ek sien jy het 'n vraag oor hoe kan ek ander kry? Ek sal vir jy op jou ding later reageer en dan sal ek vir jou sê hoe jy met Emje in kontak kan kom. Om seker te maak dat hy saamwerk. Gebruik jy ook die Klaas? Het jy 'n ander masjien alweer? Goed, so die wat nie weet nie, ons ry in 'n Klaas Jaguar, dit is die 830 hierdie ouetjie krag ekstra gehad het. Ja. Ek dink dit sou definitief nou sy brandstofverbruik sal beter wees, so hy doen 100% wat hy moet doen, maar ek glo definitief as hy so 50 krag by gehad het, sou dit verseker 'n verskil gemaak. So ek is 'n bietjie meer vat, maar hierdie is nogal 'n en dis die masjien se skuld nie, die hart vir die saak is dat die heel intree grootte van Jaguar is heel kleintjie. Daar's baie modelle groter, so hierdie is die intree. So as jy weer koop, gaan die enetjie groter by. Ja, my agentskap hou nie daarvan nie, want ek het nog genoem ek wil hom map, hy raas so 'n bietjie met my, maar ek dink op 'n ene dag gaan dit dalk 'n goedkoper opsie wees en map hom net, want die twee modelle groter het dieselfde engine waarmee hy uitkom. So ek glo kan die perkrag 'n bietjie opvat en ek dink die effektiwiteit gaan dan definitief bietjie beter wees. En jou brandstofverbruik sal verseker meer ekonomies wees. Ek moet net erken, die statiese uitstalling het ek opgemors. Ek gaan nou draai, ek gaan terugsny. Ek wil dit graag voordoen. Dit is soos enige demonstrasie, as daar nie 'n bolsap is nie, dan was dit nie 'n goeie demonstrasie nie. En gewoonlik min mense erken as hulle foute gemaak het, maar dit was ongelukkig my skuld as jy net hier kan kyk. Hierdie kerwer is deur Theo van Trekland, Theo Dieteriksen omgebou met 'n PTO, dis die enigste klas in die wêreld wat 'n PTO agterop het. Hulle kom nie standaard uit die fabriek uit so nie. En jou baler werk op 1000 revolusies per minuut, waar die kleiner balers op 520 werk. Hy het ongelukkige fabrieks, as ek dit nou in Engels kan sê, preset RPM, as jy hom opgestart het die masjien, wat 600 is. En ek het dit gemis, en ek het die demonstrasie begin op 600 revolusies per minuut, wat heeltemal te min is vir die baler om effektief te werk. En dit was die rede hoekom ons nie reg gekry het wat ons moes. So, ons sal dit nou oordoen en dan sal julle sien, ekskuus. Gelukkig is ek net 'n mens en ek het 'n foutjie gemaak en ek erken dit. Sorry daaroor. Ja nee. Ek ken jou gevoel. Ja, nee. Maar die tegnologie wat saam uitkom saam met hierdie baler, wat kan hy vir jou alles gee? Wat se lesings gee vir jou alles? Ja, kyk, die spesifieke multibaler is 'n totaal nuut ontwerpte baler deur Knoll. En hulle het 'n hele paar addisionele ekstra funksies. Jy kan byvoorbeeld 'n inokulant toediener saam met die masjien bestel. Jy kan 'n skaal saam met die masjien bestel. Hulle het hom nou al met 'n printer wat jy die dag van vervaardiging, die gewig van die bal en dan ook die dis die gewig en die vervaardigingsdag wat op die bal dan fisies uitgedruk word. Ek dink jy sal seker om te programmeer om te sê wat se gewas binne in die bal is. Ja. En dan het hierdie masjien reeds die auto-greaser op, ekskuus vir die mekaar Engels en Afrikaans, ek ken nie wat Afrikaans is nie. Maar ja, hy het 'n auto-greaser op. So hy lubricate homself, as die smeermiddel gaan die hele tyd outomaties deur die masjien. So jou bearings en jou ketTINGs, hy het olie op wat hy die hele tyd op die ketTING sit, wat vir my baie oulike addisionele ekstra is wat jou instandhouding net vergemaklik. Ja, wat ek kan nie nou nog aan iets dink wat nog ekstra op die masjien het. Jy kry 'n statiese toevoerder wat jy kan net die laaigraaf in die toevoerder ingooi en hy vat dit dan op met 'n konveiertjie tot binne in die masjien konstant. Ja, as jy nou net statiese balwerk wil doen, sê nou maar jy wil dis natuurlik 'n ander lekker ding. Jy kan 'n totaal en alle volvoer met jou menger maak by jou melkstal of by jou voerkraal en jy kan dit bal. Jy kan byvoorbeeld daai produk baal en verkoop nou in Namibië en jy laai dit op 'n lorry en hy het 'n 34 ton limpet en kom met 'n volvoer wat hy net so kan voer gereed vir 'n voerkraal byvoorbeeld of 'n melkery. So daar's baie voordele wat ou by het met die produk. Jy kan roumateriale soos stok byvoorbeeld inkoop wanneer dit baie goedkoop is en
dit dan baal en dan kan jy dit stoor vir die res van die jaar. So jy het nie nodig dan om op 'n konstante basis aan te koop nie, want chok weet ons almal het maar 'n bietjie fok en hy het maar 'n hy het nie 'n lang raaklewe nie, so die lekker ding is jy kan nou jou beskielike produk se raaklewe verleng. So daar's soveel voordele wat vir my lekker is en die groot ding is jy's in beheer. Ja. Ek het so klink dit doen vir jou twee goed. Ek dink 'n boer waardeer dit. Koop vir jou tyd. Jy kan soveel meer doen met soveel minder. En as ek so aan dink kan jy bestuur 'n bietjie risiko en dit is altyd bitter belangrik. Absoluut, en as jy kyk wat roumateriale vandag kos om 'n melkery, om 'n voedkraal effektief te bestuur, moet ek eerlik sê, ons werk met 'n dier wat 'n rumen het. Primêr moet jy die rumen voed en hier sit jy met fantastiese vesel, met hoë verteerbaarheid, hoë smaaklikheid, hoë nutriënte wat deel uitmaak van jou globale voedingsprogram. So jy het nie noodwendig nodig om soveel addisionele ander roumateriale by te voeg om by jou regte balansering van jou rantsoen uit te kom. So dit maak op die einde van die dag jou rantsoen ook meer koste-effektief. En die lekker is dis produkte wat jy op jou eie grond kan verbou, is nie als produkte wat jy hoef in te koop nie, so jy kan nie inhuisprodukte ook hê, maar definitief op die einde van die dag is 'n koste-effektiwiteit opstel. Okay, so jy gaan nou nog so eentjie draai maak terug aan die ander kant toe. En dan gaan ons 'n bietjie kyk na die hoe jy hom weer kan ry. Ek dink wat lekker was, die mense het daarom gesien hoe jy hom rap in die ry. En ek dink dis nogal daai spaar ongelooflik baie tyd. Die feit dat jy nie stil staan terwyl jy om te vou nie. Seker die beter Afrikaanse woord. Ja, ek moet sê, die baler het ook nou maar net 'n rukkie terug eers 2 dae terug is hier aangekom. So ek is ook maar nog rou en soveel nuwe goedjies wat ek byleer. So ja, maak maar nog foutjies, maar ons gaan daar kom. Skus ek net nog alles soek na dan my dat. Okay. Nou gaan uitspring. Dan gaan ek op daai agterste leertjie staan. Dankie vir jou kerkie. Nee, ek sê vir jou dankie. Die skool op die sewe is, ek maak foute. Mike hier, dat is mijn
Ja, hy is papnat. As die mense uit julle rit, ek gaan vir julle groet. Ons gaan nog 'n paar video's van hieraf doen, party van 'n lewendig, ander van ons afneem. Maak seker jy mis nie uit nie. As jy meer wil weet, los dit jou naam hierso, vra net vir ons. Ons is kontak en ons gaan ook vir jou Emje se nommer gee. Dan kan jy hom kontak en uitvind hoe jy van hierdie balers kan bekom, hoe dit werk en wat is die voordele wat ons nog nie genoem het nie. Maar kyk uit, ons gaan nog met van hierdie Hollanders praat. Erik, hulle is hierso al die pad van Nederland af. So ons gaan met hulle gesels en dan maak jy seker jy mis nie hierdie uit nie. Ons groet jou hier uit Val uit tot 'n volgende keer.